Hi baie welkom. Dankie dat jy saam met ons inskakel vir vandag se les. Ons is besig om te kyk na die boek van die Psalms. En ons kyk die week na les 2, leer ons bid. Ons het elke week 'n geheue teks vers wat ons memoriseer. En hierdie week se geheue teks vers lees ons in Lukas 11 vers 1. Dit lees: En toe hy op 'n sekere plek besig was om te bid, sê een van sy disipels vir hom nadat hy opgehou het: Here, leer ons bid, soos Johannes ook sy disipels geleer het. Ek lees weer Lukas 11 vers 1. En toe hy op 'n sekere plek besig was met te bid, sê een van sy disippels vir hom nadat hy opgehou het: "Here, leer ons bid, soos Johannes ook sy disippels geleer het." Kom ons bid. Ons Vader wat in die hemel is, groot is U naam, groot is U geregtigheid, en Vader, groot is U liefde vir sondaars. Seën ons asseblief in vandag se les. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Voordat ons begin met vandag se les, wil ek net weer die aandag daarop vestig dat ek die le hersiende lesse in PDF aan u beskikbaar stel, want deur die kwartaal gaan ons baie sukkel met die teksverse van die psalms wat in die lesseboek aangegee word nie oor een gaan stem met die teksverse in ons Afrikaanse Bybel nie. So ek het dit dan gekorrigeer, dit herstel hierso in die PDF waar Byvoorbeeld hier op Donderdag op die skerm kan jy sien in die lesboekie gee dit Psalm 60 vers 1 tot 5 aan, maar in die Afrikaanse Bybel is dit daai Psalm, Psalm 60 vers 1 tot 7. Wat ook baie oulik is, as u op hierdie teksvers klik, gaan die teksvers vir u hierso oopmaak en u gaan dit van die PDF af kan lees. Sou u belangstel in hierdie eh uh, hersiende weergawe? Stuur vir my e-pos aan sabbatskoollessda@gmail.com. Dus sabbatskoollessda@gmail.com. Kom ons gaan dan na vandag se les toe. Donderdag 11 Januarie, laat ons weer lewe. Ons kyk vandag na Psalm 60. Psalm 60 is wat genoem word 'n wee-klagpsalm. Kom ons lees dit. Psalm 60 vanaf vers 1. Vir die musiekleier op die wysie van die lelie van die getuis. 'n Gedig van Dawid om te onderrig toe hy oorlog gevoer het teen die armeeërs van Mesopotamië en die armeeërs van Sobba en Joab terug gekom en die Edomiete verslaan het in die Soutdal 12000. O God, U het ons verstoot. Ons vir mekaar geskeur, U was toornig herstel ons u het die land laat bewe dit gekloof genees sy breuke want dit wankel u het u volk harde dinge laat sien u het ons bedwelmde wyn laat drink u het aan die wat u vrees 'n banier gegee om te vlug vir die boog sodat u bemindes gered mag word verlos deur u regterhand en verhoor ons ons het reeds gesien dat 'n Psalm baie keer met ons huidige omstandighede dalk 'n struweling ooreen kan stem. Dan kan ons hoop uit sulke psalms put dat God steeds die een is wat ons sal uitred en ons dan so ons oog op hom kan hou te midde van die storms. Maar wat van as so 'n psalm nie juis ons huidige omstandighede beskryf nie? Soos Psalm 60. Nie almal van ons gaan heuldig deur wat in hierdie psalm beskryf word nie. So Hoe kan hierdie persone dan steeds 'n seën tot ons wees? Wanneer ons die weeklag van hierdie skrywer lees, kan dit ons herinner dat daar mense om ons is wat wel deur moeilike tye gaan. Tog snaaks genoeg, maak nie saak wat ons omstandighede is nie, daar is altyd iemand wat slegter af is as ons nie waar nie. Ons is geneig om ons vas te staar in ons eie wêreeltjie en vergeet soms van die lyding om ons tot ons en ander ou se verhaal hoor. En dit is wat 'n psalm soos Psalm 60 ons kan wys. Ding is, wanneer ons van 'n ander se haglike omstandighede te hore kom, wat dan? Hulle swaar, swaar kry kan dalk liggaamlik, sielkundig, geestelik of selfs al drie gelyk wees. Wat staan ons te doen? Mag ons nooit van Matteus 25 vergeet nie waar Jesus 'n onderskeid maak tussen die gereddes en die wat sal verlore gaan in die laaste dag. Matteus 25 vers 35 Want ek het honger gehad en jy het my te ete gegee. Ek het dors gehad en jy het my te drinke gegee. Ek was 'n vreemdeling en jy het my herberg gegee. In teenstelling met vers 42 want ek het honger gehad en jy het my nie te ete gegee nie. Ek het dors gehad en jy het my nie te drinke gegee nie. Wie is daar in jou omgewing wat dors na 'n skouer om op te rus of honger na woorde van bemoediging? Dalk roep God jou vandag om sy regterhand te wees, wat verlos. Kom ons bid. Vader, mag u groote liefde in ons harte uitgestort word en u liefde dan so oorloop in ons na ander wat u liefde ook nodig het. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat u saam ons ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. God se regte seën.